Amen. Want dit is hoekom ek is so opgewonde oor hierdie reeks van ons. Want as ons hierdie reeks ter harte neem, kan dit nie anders dat God na vore moet kom nie. Want dit is nie God wat sy arm gedraai moet word nie. Ons moet net groei in kennis. Die Here sê dat my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. En ons is besig met die 8ste aflewering wat ons noem die naam van God. Die naam, die karakter van God. En ons kernteksvers is hier in Psalm 91 vers 14. Hy sê ek sal hom beskerm omdat hy my naam ken. Ek sal diegene beskerm omdat hy my naam ken, omdat hy dit verstaan. Die Amplified, I will set him on high because he knows and understands my name. He knows and understands my character. Hey, God is aan jou kant. God het sy eie seun, hy het sy beste gegee vir jou en my, sodat ons nie deur stryd moet, ons gaan deur stryd gaan, maar dat ons altyd die oorwinning sal hê. As jy 'n Christen is, jou uiteinde van die stryd waardeur jy gaan, is altyd goed, is altyd vir jou, en in jou guns. Ons moet net aanhou totdat, dis alwaar dit gaan. Alright. Al val ons hoeveel keer, elke keer tel die Here ons op. As jy een keer meer opgestaan het, as wat jy geval het, dan is jy oorwinnaar. Moet net nie bly lê nie. Die Bybel sê duidelik, al gaan jy deur 'n dal van doodskade weer, gaan ons deur sulke dalle gaan. Die Here het ons nie gevrywaar daarvan nie. Maar die ding is, moenie kamp opslaan waar jy is nie. Gaan deur. Hou aan totdat jy deur is. Moenie ophou van waar jy nou is nie. Die Here het vir jou 'n toekoms. Die Here het vir jou 'n deurbraak. En die feit dat jy deur sulke stryd gaan, die Here is besig om jou geestelike spiere te bou. Manne wat gym toe gaan, as hy gaan en hy vat 'n 1 kilogram gewig het, en hy doen dit, dink jy hy gaan enigstens beter lyk? Wat? Na 3 jaar. Ek hoop so. Maar jy gaan gym toe, dat daar weerstand kan wees, dat jy teen weerstand kan werk. Want daai weerstand, is dit wat jou spiere bou. En dan as jy daar is, dan een kyk, wie kan die grootste weerstand stoot? En die meeste kere stoot. Maar dan kom dit by ons geestelike lewe, dan as ons 'n bietjie weerstand kry, dan sê ons, waar is die Here? Hey, die Here wil jou fiks maak. Hy wil jou geestelik sterk maak. Promotions in die gees kom alleenlik deur stryd. Waar dink julle het Dawid sy promotion gekry? Sê vir my, waar het Dawid sy grootste promotion gekry? Met Goliat. Dit was nie vir hom net maklik nie. Nee, hy moes Goliat oorwin. En die ding is, die stryd waardeur jy nou is, of waardeur jy nou gaan, dit is dalk jou leeu en jou beer. Maar as jy nie jou leeu en jou beer kan oorwin nie, gaan God nie vir jou 'n Goliat kan stuur, wat jou eintlik in oorwinning bring nie. Is dit waar? So hierdie reeks is daar, omdat jy kan verstaan, dat jy God se karakter kan verstaan, dat jy sy naam kan ken, en as jy dit ken, en dit begin gebruik, dan sê God, I will set you on high, ek sal jou op 'n plek sit, dat die vyand nie naby jou kan kom nie. So ons het nou na 'n klomp van God se name gekyk, en 'n sekere tipe karaktereienskappe, waar tot God onsself kan beroep tot hom. En ek hoop ons gebruik dit al 'n bietjie. Maar ek wil vra, ek wil by jou pleit, kry die reeks, luister dit oor en maak dit deel van wie jy is. Sodat jy, wanneer jy deur 'n stryd kom, dat jy kan weet, okay, nou kan ek myself beroep op hierdie naam van God, of op daai naam van God, op hierdie karaktereienskap van God. Kry dit, en maak dit deel van wie jy is.
Dit help nie net ons kom hier na toe en ons kry 'n kop kennis nie. Dit moet 'n ervaringskennis word. Goed, nou vandag gaan ek twee name van God met jou behandel. Die eerste ene, kom ons gaan kyk in Exodus 17 vers 15. Nou voordat ons nou daar laat ek jou net vir die agtergrond gee. Dit is hier waar God vir Amalek, die Amalekiete, God sê toe vir Moses, hoor hierso, julle moet vir die Amalekiete verslaan. En God sê vir Moses, jy's die leier van hierdie volk, maar ek wil hê, jy gaan nie deel van die stryd wees nie. Jy gaan vir Josua instuur. Maar ek wil hê, jy moet op 'n koppie gaan staan en kyk bo oor hierdie hele geveg wat daaronder aangaan. En God sê vir hom, terwyl jy jou hande oplig, wen die mense daaronder. As jy jou hande laat sak, verloor jou mense daaronder. En hier is Moses, en hy sien, terwyl sy hande, en ek meen, hy het nou 'n mooi bird's eye view van alles wat aangaan, en hy sien, en terwyl hy sy hande hoog hou, begin die Israeliete 'n groot oorwinning behaal, en hy sien hoe hulle besig is om hulle te verdryf, maar mens kan nie lank jou hande so hou nie. Is dit waar? En op 'n stadium is hy so in dit en hy laat sak sy hande en hy sien, wat gaan nou daaraan? Hier verloor sy mense nou. En hy dink, ek onthou, moet jy my hande ophou. En naderhand sy hande so moeg en hy kry van die twee manne en hulle hou sy hande omhoog. Daar is so mooi preek daarin en ek het nie tyd om ek wil nou nie 'n hele preek daaroor nie, maar ons gaan nog daarby kom, né? Dis baie oor gebed. As jy bid oor jou huwelik, as jy bid oor jou gesin, en oor jou mense, as jy bid vir jou besigheid, dan oorwin dit. Ons is besig met 'n geestelike stryd. En die Here behaal daardie dag 'n wonderlike oorwinning. En hy sê vir Moses, dit wat julle vandag gesien het, skryf dit op. Maak seker dat dit aangeteken is. En dan, ek weet dat Josua jou gaan opvolg. En ek wil hê, soveel as wat jy kan, moet jy hierdie wat jy geskryf het oor wat vandag hier gebeur het, moet jy dit aan Josua deurgee. Want ek wil hê, dat Josua, die ou wat jou gaan opvolg, dat hy duidelik kan verstaan, dis nie jy wat die oorwinning behaal daar op die grond nie, hoor. Dis God wat die oorwinning behaal. Moenie dink dit is jy wat so great is met besigheidssens, wat jou laat maak dat jy goeie sukses het nie, hoor. Dit is God wat dit doen. En hy sê, jy moet dit aanhoudend aan Josua oordra. En toe God namens hulle hierdie groot oorwinning behaal, sê Moses, dat ek gaan hier 'n altaar bou, en ek gaan hierdie altaar noem, die Here is my banier. In daai tyd, as daar iets awesomes gebeur het, om jou te herinner aan dit. Want hulle het altyd baie dieselfde paaie gevolg. Jy weet, dit is soos ons highways. Jy weet, hulle het baie dieselfde paadjies gestap. En dan baie keer dan sal die een generasie nou vir die volgende keer vir die eerste keer saam stap. Dan sê hulle, maar wow, kyk hierdie altaar. En dan kan Moses sê, weet jy, ek het hom gebou. Hy sê, hoekom het jy dit gebou? Altyd 'n altaar is om jou te herinner aan iets wat gebeur het. En dan sal hy vertel, kom ek vertel jou, dat daar was 'n dag, wat die Here vir ons die Amalekiete in ons hand gegee het. En dit was nie ons wat dit gedoen het nie, dit was God wat dit gedoen het. So altaar was altyd 'n monument wat opgerig is, om ons te herinner aan wat gebeur het. Ons het 'n voortrekker monument in Pretoria. As jy daar verbyry, waar dink jy? Die groot trek. Nee man. Kom ons vra die kenner. Waar laat die voortrekker monument? Aan Bloedrivier. Aan die 16de Desember. Nou,
Want op die 16 Desember, dan is die son op 'n plek wat dit reg deurskyn en dan skyn dit op die gelofte wat Pieter Retief hulle afgelê het. Nou, dis 'n monument wat ons laat terugdink dat daardie dag het God vir ons 'n oorwinning verhaal, vir ons as volk. Dis 'n monument en Moses sê ek gaan hierdie ding op en ek gaan dit noem dat die Here is my banier. Yahweh Nissi. Yahweh Nissi is 'n banier wat jy oprig. Hey, nou, kom ons gaan kyk. Die woord Nissi. Die woord Nissi beteken dat God is my banner. Dan die woordjie Nissi is something that is lifted up. Okay? It's a standard. It's a signal. It's a flag. It's a sign. It's an ensign. Dit is 'n embleem wat opgehef word. Nou, as die Olimpiese spele aan die gang is, nee, daai eerste seremonie wat daar is, dan loop die spanne mos nou, jy weet nou, kom die Suid-Afrikaanse span, die Olimpiese span, dan dra hulle mos nou wat? Ons vlag, om te wys dat ons hardloop onder hierdie vaandel. Hierdie vaandel is, as ons oorwinning behaal, is dit vir hierdie vaandel wat ons dit doen. In die ou tyd met elke Romeinse legioen het 'n sekere embleme gehad. En dit was altyd vir hulle belangrik as iemand wat die ding dra, sou raak geskiet word in sneuwel, dan moes die volgende ou sy wapen laat val en daardie embleem oplig. Want terwyl daar die embleem in die lug is, beteken dit, hierdie ouens is nog hier. As hulle embleem weg is, dan weet hulle, ek is die enigste een wat oor is. En dan was dit jou verantwoordelikheid om daai embleem te soek en hom in die lug te sit. Want terwyl jy daai embleem sien, is daar nog hoop. En dan, as daar 'n stad ingeneem was daar altyd 'n embleem wat gehang het. Dis waar vlae vandaan kom in ons vandag se tyd. Want daardie embleem sê dat hierdie stad is onder hierdie embleem. En dan as jy hierdie stad wil inneem, jou eerste prioriteit is om daardie embleem van daardie ouens af te haal en joune op te lig. Want as jy veg en jy sien dat my embleem gaan op, dan gee dit vir jou moed en sê, ons is besig om te wen. Ja, amen. Ek is bly die familie preek saam. In Psalm 60 vers 4. Maar dit is wat Moses daar gesê het. Hy sê, weet jy wat, ek het hierdie altaar opgesit, om te sê, dat ek is nie onder enige embleem nie. God is my embleem. God is my banner. God is my vlag. En ons het vir julle gewys dat op ons naweek bulletin, op die voorblad, langs ons wapen van ons gemeente, is daar wat se vlag? Is die Christenvlag. En daar is so min van die Christene wat eers weet dat ons het 'n vlag. En dit is vir ons nodig om te weet, ons is 'n Christen volk, en ons moet onder 'n Christenvlag wees. Maar weet jy wat, die dag as jy tot bekering kom, in die geesteswêreld word jy gemerk. Dat in die geesteswêreld, wie jou ook al in die geesteswêreld raakkom, hulle kan sien, is jy God se kind of nie, want jy word gemerk. Op jou voorkop word jy gemerk dat jy is God se. Elke een wat Jesus aangeneem het, is op sy voorkop in die geesteswêreld gemerk. Jy's onder God se embleem. En hulle weet, in die geesteswêreld, as hulle in jou raak, dan raak hulle aan God. Nou, in Psalm 60 vers 4, hy sê, but now, you have set up a banner for those who fear and worshipfully revere you, to which they may flee
from the bow, a standard that is displayed. Hey, for now you have set up a banner for those who fear and worshipfully revere you, God. God sê, dat hoor hierso, vir die, want dit was nou voor Christus. As daar iemand is wat 'n God vrees en wat hom aanbid, wat sy oog op God gerig is. God sê, ek sal my banner oor hom oplig. Ek sal hom merk. Ek sal laat weet dat hierdie een behoort aan my. Hy's onder my vaandel en as hy onder my vaandel is hy onder my beskerming. En dit is wat ons nodig het. Het jy nie nodig om te weet dat God het jou gemerk nie en dat sy banier is oor jou nie. Verseker. Ek meen, mense, dit is nie maklike tye waarin ons leef nie. Is dit waar? Daar is en die woord is duidelik daaroor dat dit gaan nie makliker word in die tye wat voorlê nie. Inteendeel, dit gaan donkerder word in die wêreld daar buitekant. Maar oor jou gaan daar 'n lig opgaan. En die Here gaan vir jou wys die weg wat jy moet gaan. Dit gaan goed gaan met die kerk terwyl dit al hoe slegter gaan in die wêreld. God wil 'n banier oor jou losmaak. En dan in Jesaja 13 vers 2 gee God vir hulle hierdie opdrag. Hy sê, hef op 'n banier op 'n kaalberg. Roep hulle hardop toe. Wink met die hand dat hulle kan intrek deur die poorte van die edeles. Dis oor Babylon wat God hierdie uitroep. Hy gee aan Israel 'n opdrag. En hy sê vir hulle, hoorie, ek wil hê jy moet 'n banier oprig, op 'n kaalberg. Nou hoekom sal dit op 'n kaalberg moet wees? Sodat almal dit kan sien. Ek wil net vir julle dit sê. As God besluit om 'n banier oor jou op te rig, daar is elke keer is daar 'n stryd waardeur ons gaan. Soos wat dit dalk vir jou deur hierdie week was, of dit waardeur jy nou gaan. Dat ons is dan besig en ons roep die Here aan. Ons roep hom aan as Elyon, the Most High God. Ons roep hom dalk aan as El Shaddai, the more than sufficient one. En die warrior wat na vore moet kom. En ons roep hom aan. En dan op 'n stadium wanneer die deurbraak kom en God sien, maar hoor hierso, jy is tot my gerig. Dan sê hy, okay, in hierdie stryd, ek gaan nou 'n banier oor jou oprig. Want as daar 'n banier opgaan, beteken dit dat jy is totaal en al onder God se beskerming. En as God 'n banier oprig, gaan hy seker maak dat daar oorwinning kom. Verstaan jy? Partykeer het ons nodig, daar is stede wat ons moet inneem. Ek wil julle nou in die geesteswêreld sien, dat die stryd waardeur jy dalk gaan, is soos 'n stad wat jy moet inneem. Maar as God sy banier oplig oor daardie stryd waardeur jy gaan, dan moet jy weet dat daar is oorwinning alreeds behaal in die geesteswêreld. Jy moet nou net deurgaan en dit kry. Verstaan jy wat ek probeer sê met dit? As God 'n banier oprig, dan is die oorwinning verseker. Dan is dit vasgemaak. Niks en niemand kan dan teen dit gaan nie. En hierso sê God teenoor Babylon. Hy sê vir Israel, ek sê nou vir julle het lank genoeg onder hierdie heerskappy was julle onder hierdie heerskappy van hierdie Babylon. En nou het ek julle gehoor. Ek het gehoor hoe julle roep en ek sê nou, ek gee nou vir julle die oorwinning in julle hand. En dan sê hy, hef op 'n banier oor hulle. My banier. Hef daardie banier op. En dan roep hardop toe. En dan sê hy, wink met die hand, dat hulle sal intrek in die poorte. Nou kyk nou. Onthou daai tye was daar 'n groot stad altyd gewees. En terwyl daar die deure toe is, en die pyle van bo af op jou afskiet, dan is daar nog, jy weet, dan moet jy nog baie deurgaan om die oorwinning oor daai stad te behaal. Maar God sê,
Ek het julle gehoor en ek gaan hierdie oorwinning namens jou behaal. Ek wil hê jy moet hierdie banier oprig. Ek wil hê julle moet hierdie vlag van my oprig en om te sê dat hoor jy ek bring die oorwinning. En dan, julle gaan in die poorte staan. So die poorte is oop. En julle gaan wink met die hand vir julle mense om in te kom. En dan moet julle 'n bietjie gaan lees verder hoe die Here die oorwinning in daardie stad bewerk vir hierdie kinders van hom. En jy is dalk nou in 'n stryd. En jy moet net aanhou. Moenie jou planne maak nie. Ons moet op 'n plek kom waar die Here die plan nommer 1 is, plan A is. En daar geen ander plan is nie. Dat jy na hom toe sal gaan en aanhou by hom vra. Here, ek vra dat jy 'n deurbraak sal gee, Here, in hierdie area van my lewe, in hierdie siekte waarin ek nou is. Here, ek het nodig dat U sal deurbraak gee, Here, in my gesinslewe, met my kinders. Here, dat U nou sal voorsien vir my. Daar is soveel mense wat my geld skuld. En Here, ek wil bid vir nuwe kontrakte wat moet inkom. Dit is alles stryd waardeur ons gaan. Dit is soos 'n stad wat jy moet inneem. En hoe meer jy God vra, en hoe meer jy hom vra, en hoe meer jy na hom nader, gaan God sien, maar weet jy wat, sy hart is tot my. En God gaan die deurbraak gee vir jou. Hy gaan dan 'n banier oprig oor jou omstandighede. En dan kan jy die prentjie sien hoe jy hierdie stad inneem. En jy vir almal wink en sê kom. Die oorwinning is behaal in hierdie area. Ook in Jeremia se tyd het dieselfde gebeur. In Jeremia 51 vers 12 staan ons: hef 'n banier op teen die mure van Babel. Versterk die wagposte. Sit wagte uit. Hou hinderlaag klaar. Die oorwinning is vir jou behaal. Die grootste werk en die grootste stryd wat ons gaan moet doen, is baie keer in die geesteswêreld. En wanneer die oorwinning in die geesteswêreld bereik word, dan is die deurbraak op hierdie fisiese net so maklik. Die Here sê, ek gee aan jou die sleutels van die hemel. Dit wat jy bind in die hemel, sal gebind wees hier op aarde. Dit wat jy ontbind in die hemel, dit sal ontbind wees hier op aarde. Ons moet leer, dat ons stryd, dit waardeur ons moet gaan, die oorwinning lê in die geesteswêreld. Die stryd waardeur jy nou gaan, die oorwinning lê in die geesteswêreld eerste. As jy dit daar deurbraak gee, dan sal jy sien dat die deurbraak kom net daarna hier. Dit is wat ons sien met teens. Hoe lank het ons nie gebid vir die mense moet betaal nie? Of met daai vragmotor wat Christo voorgebid het. En daar is soveel dinge waarvoor ons die Here saam met jou bid. Vir Willie, ons het so gebid en ons bid oor bid dat as gemeente vat ons dit saam na die Here toe. En ons gaan proklameer dat die Here sy banier sal oprig. En sodra God se banier oor daardie saak opgaan, kan niks dit keer dat die deurbraak moet kom. Maar ons gaan dit in die gees veg. Daar is soveel mense, daar is sukses in hierdie wêreld sonder die Here. Is dit waar? Dit is waar. Maar die ding is, dis nie die tipe sukses wat die kinders van die Here soek nie. Want daardie tipe sukses verwoes jou. Wat baat dit jou as jy alles wen, maar in jou gees skade ly, in jou siel skade ly? Dis wat die Here probeer sê. As God vir jou 'n deurbraak gee, dan weet hy dat jy is sterk genoeg om die sukses van daai deurbraak te kan hanteer. Sukses, as dit van verkeerde kant af kom, kan dit jou ruïneer. Ek sien dit baie keer. Het jy al gesien dat mense wat geld erf, hoe dit hulle verwoes? Hulle praat nie vir nie dat erfgeld is swerfgeld nie. Want baie keer kan die kinders nie daardie geld hanteer nie. Dan ruïneer dit hulle. Is dit waar? Ja. Moenie sukses buite God soek nie. Hy gaan dit nie vir jou gee
as hy nie weet dat jy kan dit hanteer nie. En dan in Jesaja 59 vers 19, in die Amplified sê dit, when the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against him and put him to flight. For he will come like a rushing stream. Dan praat hy van die Holy Spirit. Nou, the Spirit. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against it. Nou daardie woordjie standard is dieselfde woordjie van Nisi, dat hy gaan vir jou as die vyand inkom, dat die Here sal 'n banier, hy sal 'n oorwinning oor jou uitproklameer. En dit sal maak dat die vyand gestuit word net waar hy is. En hy sal maak dat jy die oorwinning behaal. Nou, julle sal nou sien dat die ouens wat die Bybel vertaal, hulle het toe nou so 20 jaar terug gesien, dat die komma op hierdie plek is op 'n verkeerde plek gesit. Want hierso sê, dat when the enemy shall come in like a flood, nou, julle sal sien, die komma is dan daar. Maar hulle het toe agtergekom, maar die komma is op die verkeerde plek. Want die komma moet wees, when the enemy shall come in, komma, like a flood, the Holy Spirit will lift up a standard against it. Want dan later sê, for he shall come like a rushing stream. Die vyand sal kom, maar die Here sal like a rushing flood, he will lift up a standard against it. Wat kan stand hou voor water? Niks nie. En God, en geestelike oorwinnings word altyd met water vergelyk. As jy gedoop word, is dit met water. Dat die wêreld was skoongemaak in Noag se tyd deur water. When the enemy comes in, sy voel jy partykeer dat die vyand net, hy's los oor my. Voel jy partykeer so? Ja, weet jy hoekom? Dis nie noodwendig iets wat jy verkeerd gedoen het nie. Weet net dat jy is in 'n geestelike stryd gewikkeld. Ons is in 'n geestelike oorlog betrokke. En verseker, die vyand skiet ook. En partykeer voel dit dat daar is 'n ambush, dat die vyand het iets jy het jou in 'n ambush ingelei en dit voel of die koelsheid rondom jou losgaan. En dan sê die Here hier, en hy gee vir ons hierdie belofte in Jesaja 59. Hy sê, when the enemy comes. Nou dit is nie dat die vraag is nie, gaan hy kom nie. Verseker gaan die vyand kom. Nee. Ons is nie gevrywaar daarvan nie. Maar as hy kom, like a flood, the Holy Spirit will lift up a standard against it. En hy sal verseker die oorwinning oor jou behaal. Maar ons oë moet op hom gefestig wees. So die Here wil vir ons oorwinnings behaal. En hy wil hê dat ons in oorwinning moet leef. Goed, dit is die woord van Yahweh Nissi. Dat God het jou gemerk. En hy sal verseker vir jou die oorwinning gee. En dan die volgende naam van God. In Jesegiel 48 vers 35. Is dit in Jesegiel se tyd wat hulle die stad van Jerusalem herbou het. En hulle het die muur herbou en alles herbou. En die heel laaste teksvers in die hele boek van Jesegiel staan daarso. En die naam van die stad sal van vandag af wees, die Here is daar. Dat die Here is daar. Die Here is teenwoordig. Die woord wat daar gebruik word, is die woord Yahweh Sham. Daar's baie mense wat dit sê is Shama, maar die woord wat daar gebruik word is Yahweh Sham. Dat God is teenwoordig en God is daar.
Weet julle, as God opdaag, en God is daar, niks en niemand kan standhou teen hom nie. Is dit waar? As jy dink aan jou omstandighede, waarin jy nou is, die feit dat God by jou is, gee dit jou moed? Verseker, net die feit om te weet dat God is teenwoordig. God weet waartoe ek gaan. God is daar en hy gaan my verseker nie in die steek laat nie. Daniël, toe hy in die leeukuil gegooi word, het hy geweet hy's nie alleen nie. Kyk, ek dink sy broek het gebewe. Toe hulle hom daarso, jy weet, op by die leeukuil, toe hulle hom net wil ingooi. Want ouens, ons vergeet baie keer hoe groot 'n leeu is. Wanneer laas het julle 'n leeu gesien? Daai ding is massief. Hy is nie 'n staffie nie. Nee. Hy's nie 'n labrador nie. Hy's nie 'n bull mastiff nie. Ja, ouens, as ek hier staan en hy staan hier, dan sal sy kop hier wees en hy kop is so. Daai pote van hom sal sit, net sy pote is so groot so jou hele gesig. Dis sy pote. En kyk 'n hongerleeu. Nee. 'n hongerleeu is honger. En in die tyd toe Daniël daar ingegooi was, hy was oornag. Hy was mos net oornag daar gewees. En hulle het daai leeu's spesiaal uitgehonger, juis vir daai leeukuil, sodat as iemand daar binnekant ingegooi word, dat hy omtrent nie grond vat nie, dan is hy opgeëet. Want hulle is honger. Want toe ons sien na die tyd, het hulle toe die almal wat teen Daniël was, het daar ingegooi en die woord sê dat hulle het nie eers grond geraak nie en almal was opgevreet. Waar? So dit was nie dat hulle vol was nie. Hulle was baie honger. En ek dink vir Daniël, nou kyk, ek dink was pikgiet swart, donker binne in daai plek. Toe hy daai nag daar deurgebring het. En wie van julle het al by daar in die Wesrand is daar daai Lion Park. Nou daar's tente by dit wat jy kan gaan oorslaap. Nou elke Sondag gee hulle vir die leeu's kos. Hulle kry 1 keer 'n week kos. So elke Sondag word hulle kos gegee. Nou dan ek het in Rete uit baie keer aan die naweek dan gaan slaap ons oor in daai tente. Nou kyk, hy tente is seker so sê 800 meter van daar af van waar die leeu's is. Nou dan weet hulle môre kry hulle kos. En dan hulle natuur is, dan begin hulle brul. Want hulle roep dan mekaar, hulle roep dan die almal by mekaar sodat hulle gaan nou saam jag. Dit is hoe die natuur is. Kyk, en as hulle begin brul, dit voel of hulle hier buite jou tent is. Ja, en dit brul so dat dit vibreer so. Nou ek dink hulle het vars kos geryk. Maar ek dink die Here het dalk hulle oë toegemaak dat hulle sien net nêrens waar hierdie kos is nie. Jy weet hulle ryk die kos. Hulle sê daar is iets naby en ek dink hulle het baie gebrul daai aand. As hulle nie gebrul het nie, ek dink hulle maag het goed genoeg gegrom. Jy weet vir Daniël om te sê, o, hierdie ouens moet my net nie nou sien hier waar ek is nie. Okay? Maar hy het geweet God is by hom. En dit maak dat jy 'n vrede in jou binneste ervaar wat alle verstand te bowe gaan. Net die feit om te weet dat God is met jou. Toe Sadrag en Mesach in die brandoond gegooi was, het hulle geweet dat hulle sê maar het ons nie 3 manne ingegooi nie. Maar sien, daar is 4 van hulle wat soos engele rondloop binnekant. God is met hulle gewees. En omdat hulle weet dat God is met hulle, kon hulle enigiets face. Nou ek wil vanoggend vir julle verklaar. Nou, God is met jou. God is met jou. Waartoe jy ook al gaan, God sien. God is teenwoordig waartoe jy gaan. En hy gaan jou deurdra. Hy gaan vir jou deurkom. Want dit is wat hulle in die begin, in Matteus 1 vers 23, toe hulle verkondig dat Jesus
gaan kom. Die Messias is hier. Sê dit. Kyk, dit is die engel wat hierso nou sê. Sê kyk, die maagd sal swanger word en 'n seun baar en julle sal hom Immanuel noem. En dit is, as dit vertaal word, God is met ons. As ons dit kan snap. God is daar. God is teenwoordig. God is met ons. En as God dan met ons is, as God aan jou kant is, wie kan teen jou wees? As God vir ons is, die oorwinning is verseker. Ons wag net vir die aanvangsdatum, vir jou omstandigheid. Dat dit gaan kom, die deurbraak, dis verseker. Dat dit 'n moeilike stryd is om deur te gaan totdat dit gebeur, dis verseker. Maar in hierdie tyd het ons net nodig om op te kyk en te sê, Here, jy is my enigste toevlug. Hierdie karakter van jou, hierdie naam van jou, ek ken dit. Deur die eeue deur is dit beproef. En nog nooit het God teleurgestel nie. Weet dit, verseker. God is met jou. En hy sal 'n banier op jou oprig. Wat niks en niemand kan hierdie oorwinning van jou stop nie. Amen. Weet dit net verseker. God is met ons. Vader, ek wil bid dat U dit sal vasmaak in ons. Dat dit nie net 'n kopkennis sal wees nie, maar 'n ervaring sal wees. Here, U is met ons. U het beloof, U sal ons nie een oomblik alleen laat nie, maar dat U met ons is tot die volëinding van hierdie wêreld. Here, U is soos die skaduwee aan ons regterhand. Here, U is nader aan ons as enige mens wat ooit kan wees. Help ons, Here, dat in hierdie omstandighede, al is dit hoe donker rondom ons, al is die omstandighede hoe teen ons, dat ons kan weet, Here, U is met ons. En U gaan verseker die oorwinning oor ons behaal. Help ons, Heilige Gees, dat U ons ongeloof te hulp sal snel. En Here, dat ons altyd sal vashou in U, want U gaan vir ons die deurbraak gee, Here. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Amen.